Ek stap vanoggend vroeg hier in by die skool en ek sien 'n stikertjie daar teen die muur geplak en wat sê: "Die Here God is groter as al jou probleme." Toe onthou ek 'n versie in die Bybel. As jy nou gaan kyk in Josua 1 vers 9, dan sê hy: "Het ek jou nie beveel nie? Moenie bang wees nie, moenie verskrik wees nie, want die Here jou God is met jou waar ook al jy gaan." Nou, ek wil die versie vir jou gou-gou mooi lees en dan wil ek vir jou ietsie wys net voor dit. So ek gaan hom gou-gou vir jou lees. Josua 1 vers 9. "Het ek jou nie beveel nie? Wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou waar ook al heen jy gaan." Maar hoe hou ek die Here by my? Het julle geweet daar's 'n formuletjie daarvoor? Daar's ietsie wat jy kan doen om die Here by jou te hou. En hy sê dit in die versie net voor daai ene. Nou kom ek lees gou vir jou daai versie. Vers 8. "Hierdie wetboek mag nie uit jou mond uitwyk nie, maar bepeins dit dag en nag, sodat jy nou geset kan wandel volgens alles wat daarin geskrywe is. Want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees en dan sal jy met goeie gevolg handel." So jy sien, as jy die Here by jou wil hê, moet jy sy skrifte lees en daarby hou, sy wette, nauweliks daarvolgens wandel, en dan gaan hy heeltyd saam met jou wees. Hy het hierdie aan Joshua gesê net voor 'n oorlog. Keep that in mind.